Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Elke liewe mens wat bestaan, sal in hierdie nuwe jaar hulle vertroue in iets sit. Die vraag is, in wie of wat gaan jy jou vertroue sit? Want jy sien, as jy nie jou vertroue in God gaan sit nie, gaan jy iets anders soek waarin jy jou vertroue kan sit. Vir party mense sal dit geld in die bank wees, vir ander 'n huweliksmaat of 'n suksesvolle loopbaan. Spreuke 3 vers 5 tot 6 sê: Vertrou op die Here met jou hele hart en steun nie op jou eie insig nie. Ken hom in al jou weë, dan sal hy jou paaie gelyk maak. As jy onseker voel oor hierdie jaar wat voorlê en bekommernis die grootste deel van jou hart in beslag neem, onthou, God is klaar deel van jou môre. Hy ken jou pad en hy het 'n plan met jou lewe. God verwag nie van jou om alles wat in hierdie jaar gaan gebeur te verstaan of om alles in hierdie jaar op jou eie te maak werk nie. Al wat hy vra is net dat jy hom sal vertrou. Daar is geweldig baie krag daarin om jou vertroue in die Here te sit, want dit leer jou om alleenlik op hom staat te maak en nie op jou omstandighede of ander mense of op jouself nie. Wanneer jy jou vertroue in hom sit, lei hy jou om die groter prentjie te sien. Wanneer jy jou vertroue in hom sit, bring hy lig en duidelikheid in onduidelike tye. Selfs sy tyd is perfek, al kan dit soms voel asof hy van jou situasie vergeet het. Maak nie saak hoe jy voel of wat jou huidige situasie in hierdie nuwe jaar mag wees nie. Jy kan weet dat God jou paaie sal gelyk maak as jy vertroue in hom sit en as jy hom ken in al jou weë. So maak vandag een van die belangrikste besluite wat jy hierdie jaar kan maak. Kies vandag om God in hierdie jaar te vertrou. Here, vandag maak ek 'n keuse om my volle vertroue in U te sit in hierdie jaar wat voorlê. Help my om op U te steun vir leiding en wysheid in alles wat ek doen en aanpak in hierdie jaar. In Jesus naam bid ek dit.